Hallo my lentelief. Ouma het gedink terwyl ek besig is, moet ek sommer nog 'n storie ook lees. Want anders raak ouma te bedrywig en dan kom ek nie by my videoetjies vir jou uit nie. En ouma is baie lief vir jou. Onthou jy, wie is dit? Ouma Riekie. Sê Ouma Riekie. Vandag lees ons die storie van Choppie sê goeienaand. Onthou jy vir Choppie? As jy nou na hierdie voorblad kyk, waaroor dink jy sal die storie gaan? Natuurlik oor die hondjie Choppie. En wat sien jy wat doen Choppie? Choppie lê in sy hondebed met sy beertjie. So dalk gaan die storie oor slaaptyd. As ons 'n boekie lees, moet ons dit versigtig oopmaak. Nou maak ons vir Choppie se boekie versigtig oop. En onthou, as ons boekies lees, moet ons ook ons hande was. Boekies is kosbaar en vol kennis en ons moet dit mooi oppas en met skoon handjies lees. Hier is die storie van Choppie. Dit was 'n besige dag. Choppie maak reg om te gaan slaap. Sien jy, Choppie lyk moeg. Ouma blaai om. Hy bære sy speelgoed. Sien jy? En dan vat hy 'n slukkie water. Choppie speel te heerlik in die bad. Choppie soek vir Teddy. Hier is hy. Kom ons lees 'n slaaptyd storie. Hy klim in sy bedjie en voel heerlik rustig. Lekker slaap, sterretjies. Lekker slaap, maan. Lekker slaap, Choppie. Het jy van die storie van Choppie gehou? Hoekom? Ouma het daarvan gehou want dis vir my 'n oulike ou hondjie en hy het goeie maniere. Hoekom dink jy was Choppie moeg? Want dit was 'n besige dag, dis reg. Dink jy Choppie is 'n goeie hondjie? Is hy soet en gehoorsaam? Ja, ek dink so, want hulle sê Choppie bære sy speelgoed. Ons moet altyd eers opruim voordat ons gaan slaap. En waar het Choppie lekker gespeel? In die bad, terwyl hy hom silwerskoon gewas het. Wie is Choppie se maatjie wat saam met hom gaan slaap? Na wie het hy gesoek? Na Teddy, sy teddybeertjie. Wat het hulle gedoen voordat hulle gaan slaap het? Hulle het 'n slaaptyd storie gelees. En toe het hulle soet gaan slaap en vir alles rondom hulle nag gesê. Fluit, fluit, my storie is uit. Ouma is baie, baie lief vir jou. En jy moet dit onthou. Dis Ouma Riekie. Ouma Riekie tikkie tik. Mwah.